Eenvoudige, goedkoop versekering. Reis soos 'n koning met groot maandelikse besparings. Kry bekostigbare karversekering van die koning van versekering. Besoek kingprice.co.za vir 'n verpligtingvrye kwotasie. King Price. Ons nuwe persoon van die week, Tim Du Plessis. Hallo Timmy. Dawie. Heerlik om met jou te gesels soos altyd. Ek sien ons agbare president is daar op die grenspos gewees en die en seker te maak dat dinge mooi en goed werk. Dis nou ek wil aansluit by wat jy in jou praatjie gesê het. Hulle het nou 'n nuwe owerheid gestig om die grense te beveilig van die land. Hulle noem dit die grensbeheer owerheid, Border Control Authority of so iets. En dis nou op 'n groot parade en 'n groot party. Kyk, is alles alles wat die regering moes doen, skop af met 'n groot party. Laaste helfte van die budget op die party, weet. In elk geval het 'n groot party afgeskop, en die gaan nou die ding gaan nou die grensbeheer en goed toepas. Dit is tipies van die ANC, maak die stal se deur toe as die perd af is in die pad. Ja. Dit help nie, hulle 30 jaar lank grensbeheer versuim. Hulle dit het vanuit die ANC oorgeneem word, het dit net opgehou en het dit agteruit gegaan en agteruit gegaan. Nou kom dit terug om hulle te byt. En hulle het dit buitloop allerhande ongemaklike maniere, want daar is nou partye wat populisties is en so wat dit op het, raak 'n verkiesingskwessie en nou ewe skielik reageer hulle. Die grensbeheer is altyd effektief gedoen deur die weermag en die polisie in kombinasie met mekaar. Hulle het hulle eie protokols gehad waar volgens hulle gewerk het. Die weermag was sentraal. Hulle het nie wetstoepassing gedoen nie, hulle het beveiliging gedoen in terme van hulle grondwetlike mandaat. Dis laat vaar. Die weermag is laat gaan, jy weet dit gaan agteruit. Nou word 'n nuwe eenheid gestig wat nou by mekaar kom. Hulle het seker maar 'n klomp ou en uniform ouens van oral gekry wat nou nuwe protokols moet uitwerk. Hoe gaan hulle dit doen en so? Die ding gaan nie werk nie. News 24 het Vrydag 'n onderhoud gepubliseer met 'n Zimbabweër wat by daai geleentheid was. Toe sê hy: "Ag, hierdie is niks man. Ons gaan nog altyd inkom net waar ons wil. As hulle ons dwing om deur die grenspos te gaan, is die maklikste ding onder die son. Jy koop die Suid-Afrikaanse amptenaar op. Of nou 'n polisman, 'n weermagman of van die nuwe owerheid is, hy gaan dit in elk geval doen. En nou kom hulle met sulke simpele idees soos Panyaza Lesufi en die ANC hier in Gauteng wat sê, hulle wil nou 'n kwota instel. As jy 'n onderneming het, dan moet jy 'n sekere kwota Suid-Afrikaners in diens neem. Dis nonsens. Ek gaan 'n ou in diens neem wat vir my die beste diens gee, of dit nou 'n job is wat hy verkoop, 'n vervaardigheid of 'n wat ook al. Ek gaan vir die ou wat vir my die beste diens kan gee teen die beste prys. Natuurlik gaan ek nie 'n onwettige immigrant werk gee nie, want dit is onwettig. Ja. Maar 'n wettige ou soos Zimbabwe is wat ek wel doen. Jy weet, ek het twee diensverskaffers wat vir my goedjies doen. En hulle is altyd Zimbabweërs wettig hierso. Ek verkies hulle bo diensverskaffer wat nie sy job doen. Weet jy nog 'n groot probleem afgesien van die grensposbeheer is net die kwessie van visums vir buitelanders. En baie besighede wil graag mense van die buiteland af inbring met spesiale vaardighede en jy kry net die visums vir die mense nie. Ja nee, en ek meen en dit is dikwels hoë vaardighede wat by ons al hoe skaarser raak. Hoekom? Want die regering bestuur die land so vrot dat die mense met vaardighede, Suid-Afrikaners met vaardighede in die openbare sektor, in die private sektor, ek gaan die pad vat in Europa, Noord-Amerika, Wes-Europa is my vaardighede dan aanvraag, ek gaan waai. Luister, ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy laaste klompie week hier by ons 'n draai kom maak. Dit is heerlik altyd met jou te gesels. Dit is heerlik om altyd met 'n paar gedagtes met jou uit te ruil. So baie dankie daarvoor. Dankie, en dan natuurlik hoop ek gaan ons jou binnekort weer ekies. Ja, dis lekker. Dis lank is amper soos om ou familie weer raak te loop. Dankie Timmy hoor. Tim Du Plessis.